Goeiemiddag, dis vrydagmiddag. Daar by jou huis ook, hier in Pretoria ook is het vrydagmiddag. Dis vandag die 25ste maart. En ek is so 'n bietjie later as gewoonlik, maar ek het begrafnis gehad vandag van 'n baie besonderse mens en ek moes gou dit bygewoon het en vanoggend was ek redelik besig, maar ek het nog tyd. Ja, en ek is op pad, ek gaan 'n bietjie daar na die kamp toe. Haar pa en seuns is daar aan die kant Stofberg. Ek sien baie uit daarna wat ons lekker by die braaivleisvuur en by die kampvuur kan sit en bietjie gesels oor wat belangrik is. Ek het iets op my hart vandag. Ek het nie 'n Bybel hier voor my nie, maar sommer so 'n bietjie in die hart het met jou gesels, want dit is nie altyd vir jou preek nie. Daar by die begrafnis het die volgende gedagte na my toe gekom en ek het gepraat oor die persoon wat 'n passie gehad het om sendingwerk te doen. Hy wou iets vir die Here doen. En uiteindelik het hy op 'n kaart gaan soek, watse plek is die mees afgeleefde in die wêreld? En uiteindelik het hy vir hom self gehoor dat die mense sê, ergens is 'n eiland, 'n plek, en daar bly mense daar, en hulle weet niks van die Here af nie. En hy het vir homself gesê, dis die plek wat ek wil naartoe gaan. Want die woord sê, mos jy weet, as die evangelie van Christus oor al die plekke verkondig is, dan gaan Jesus mos kom. Nou ja, die man het hom reg gemaak, en hy het vir homself gesê, hy gaan soen toe. Groot was sy teleurstelling, toe hy nou daar kom, toe sê hulle vir hom, oorie, wat kom jy maak? Sê hy, nee, ek kom preek, ek wil die mense vertel van Jesus Christus. Toe sê hulle vir hom, oorie, hier by ons praat ons nie oor kerk nie, jy mag nie oor Jesus praat nie, jy mag oor geen godsdienst hier praat nie, hier is godsdienst verban, ons het ons eie dinge hier. Toe moes hy besluit neem, moes hy omdraai, kwaad word vir die Here, sê, nou het ek maar probeer, jy weet, dis nou 'n ander ou se moeilikheid hierdie. Hy besluit toe, ek gaan nog steeds hier bly. Is reg? Ek gaan nie Jesus verloor nie, maar ek gaan hier bly. Hierdie man het 10 jaar daar gebly en uiteindelik is hy oorlede. Wat 'n tragiese storie sou jy sê. Nee, dit is nie 'n tragedie nie. Want hoor hierdie gedeelte. Wat gebeur is, jare daarna, toe kom daar mense aan en hulle wil ook sending werk doen. Toe is die deure oop. Nou kan jy kom preek en as godsdienstvryheid en almal kan kom praat daar. En hulle kom vertel toe nou nee, hulle wil kom praat oor Jesus Christus. Hulle wil vir die goeie nuus bring van die goeie verlosser wat gekom het om die wêreld te red. Min weet hulle dat die antwoord van hierdie mense, weet julle wat? Alles wat julle vertel van hierdie persoon, weet julle wat? Hier's een ou. As julle praat oor daai Jesus, hy het hier tussen ons gebly. Hy het nooit sy naam genoem nie, maar ons het by hom gelewe. Weet jy, daai ou het verskoning, hy het wonderlike dinge gedoen. Ek dink, hy was die Jesus wat julle van praat, hy het hier tussen ons kom woon. Is dit nie 'n mooi story nie? Enig het iemand gesê, go and preach the gospel, and if necessary, use words. Gandhi, die groot Indiër, Gandhi het gesê, die hele wêreld sou Christene gewees het, as dit nie vir die Christene was nie. Hy het gesê, ek het nie 'n probleem met julle Jesus nie, maar ek het 'n groot probleem met sy volgelinge. Wat 'n groot aanklag teen ons as Christene. Nou ja, ek sê altyd, die grootste ding wat ons kan hê, moet nie vir mense preek in die Bybel, met hulle met die Bybel oor die koppe slaan nie. Gaan leef iemand raak, gaan doen iets, gaan wees Jesus vir iemand, gaan sit jou hand op hom, gaan smile vir iemand, wys net iets, want jy sien, jy is dalk die laaste Jesus wat iemand ooit sal hê. Dis my story vir 'n Vrydag. Ons is Sondagoggend is die Here ons paar, sal ek weer met jou gesels. Maar hierdie naweek, gaan leef iemand raak. Go and preach the gospel, met jou liefde, met jou genade, met sommer net wie jy is. Gaan gee net iemand sommer net 'n drukkie en sê vir hom, jy is baie spesiaal. Daai persoon het dalk daai drukkie, daai Jesus liefde drukkie, en daai persoon dalk net nodig. Of, vat dalk die foon, bel iemand, sê, hey jong, ek het nog nooit dit vir jou gesê nie, maar ek wil net vir jou sê, ek waardeer jou. Ek wil net vir jou sê, ek sien nie goed raak wat jy doen. Ek wil net vir jou sê, jy is 'n champion. Nou ja, daar is my story vir die Vrydag. Ek wil net vir jou sê, die Heer het jou baie lief, en mag jy iemand raak leef hierdie naweek. Mag jy net besef dat, waarvan die hart van vol is, kom jy by die mond van uit. Ai, ons het so baie Bybelversies gelees. Net so by the way, ek wil gou vir jy iets sê. Ai, daar praat ek weer Engels. Het jy geweet, Sondag die 27ste, is het precies 2 jaar, oor die 700 dae, wat ons sal hierdie pad loop. Kan jy dit glo?
700 dae. Hier sit ons vandag. Die Heer het ons gelei, bewaar tot vandag toe. Ons het brood, ons het botter, ons het 'n kar, ons het petrol en die Heer seën ons. Dankie ook vir jou wat deur 2 moeilike jare vir ons familie en ons gesin so gedra het. Onbeskryflik. Mense van nowhere af my rekening in die hande gekry, net in my rekening gesaai. Dankie vir jou. Ek waardeer jou. Ons familie waardeer jou. Ons seën jou. Kan ek vir jou bid vandag? Kom ek bid vir jou. Here, baie dankie. Dankie Here vir Jesus. Dankie dat ons kan kinders van God genoem word. Dankie dat Jesus gekom het om ons te red. Dankie Jesus, ons waardeer U. Dankie Here dat U goed is vir ons. Dankie vir elke reendruppel. Dankie Here vir elke baba glimlaggie. Dankie vir elke soete smaak. Here, uit elke vrug of kos wat ons kan eet. U is goed, Here. U bly goed. Here, ons seën hierdie mense vandag. Dat U liefde en die genade altyd by hulle sal bly. Here, ek bid vir mense wat stikkend is, mense wat gebroken is, sommer net iemand, Here, wat vandag net sleg voel, Here. Ek bid vir daai persoon. Bid vir werk, Here. Ek bid vir deurbrake. Bid vir finansiële deurbrake, Here. Bid vir ons vir hierdie naweek, Here, dat U ons sal seën. Papas wat gaan kom met hulle kinders versoen, Here. Bid vir bonatuurlike ingryping. Bid vir beskerming, Here, op die pad. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, daar het jy dit. 6 minute. 6 minute. Dankie dat jy 6.5 minute afgestaan het aan hierdie boodskap van die dag. Onthou, die Heer het jou baie lief en jou beste is nog steeds op pad. Tot ziens.